Hallo, ek is Ronel Besuinert en jy skakel weer in by 'n volgende episode van Veelkleurige Vrouwe. Dis 'n voorreg dat jy dit doen. Een van die besonderse kenmerke wat bykans in elke episode deur die vrouwe uitgelig word, is hulle verhouding met hulle maas. Wanneer ek vrouwe gevra het om te praat oor wat 'n rolmodel, hulle wil uitlig wat 'n groot rol in hulle lewe, veral in hulle geloofsontwikkeling gespeel het, dan was dit bykans almal wat gesê het hulle ma. Dit het my laat dink dat ek graag met my eie ma sal wil gesels. Waarskynlik ook omdat sy die grootste rol gespeel het in my geloofsontwikkeling. Ek is bevoorreg om die afgelope 2 jaar my lewe voltyds hier saam met my ouers in hulle huis deur te bring. Ek is nie altyd seker of dit net my voorreg is en of dit hulle voorreg ook is nie. Ek hoop teen die einde van vanaand se gesprek sal ons daaroor klarigheid het. Maar ek wil julle eers voorstel aan my ma. Sy is Marijn Besuidnout. En deur die loop van hierdie program gaan ek die heeltyd na haar verwys as mamma. Nou ja, moedertjie, mamma. Ek is bly mamma sien kans om dit saam te doen, né? Ek gaan mamma 'n paar vrae vra en dan wil ek die heeltyd hê dat mamma sommer met die kykers sal gesels daaroor, né? Vertel net eers vir hulle 'n stukkie agtergrond. Waar mamma vandaan kom, wat alles in ons lewens, mamma se lewe, op die oomblik aan die gang is, dat hulle net 'n prentjie, stukkie agtergrond het van mamma. Ja. Ek is Marijn. Ek is 79 jaar oud. Ek het 4 pragtige kinders. Ek het 8 kleinkinders. En so 2 maande gelede ouma Grootjie geword van 'n pragtige ou seentjie. Ek kom van die ou Wes-Transvaal af en ek het daar my man ontmoet en ons is nou 60 jaar getroud. Ek is baie lief vir hom, ek is baie lief vir my kinders, kleinkinders, al die mense wie ek teekom en ek is lief vir verlees, ek brei en dit gaan met my baie goed. Afgesien daarvan dat ek 'n stemprobleem het, gaan dit regtig goed met my. En ek geniet hier waar ons woon, saam met my man, my dogter, en dit gaan met my regtig goed. Ek dink dit is 'n voorreg om dit te kan sê. Mama het nou verwys na mama se stemprobleem. My ma is 'n paar jaar gelede, ek is nie eerself heeltemal seker hoe lank dit al is nie, is sy gediagnoseer met 'n baie unieke toestand wat hulle Parkinson's van haar stembande noem. So daar is geen bewing van enige hande of iets van die aard nie. Dit is net die stem. Ja. Hoe dit gebeur? Hoe? Ek weet nie. Dit het sommer net begin. Wat ek byvoorbeeld nie die AAA kan sê nie. Ja, vokale. Ja, en ek het 4 verskillende neus, oor en keel spesialiste gaan sien. En al 4 het gesê, hulle kan niks aan doen nie. Dis wat gebeur met jou stembande die oomblik as jy begin praat. Maar ek is glad siek nie, dit pla my nie, ek is al gewoon daaraan. Maar dis maar wat het is. So dis wanneer die lug oor die stembande kom dat die stembande vibreer. Ja, ja. Okay, ja. Okay. My ervaring deur al die jare is mamma was iemand wat geweldig lief was vir gedigte. Ek het groot geword met my ma wat vir ons gedigte opgeset. Sy is die enigste mens wat ek ken wat gedigte uit haar kinderdae uit kan onthou. Daar was een gunsteling een van ons, nee. Ek weet nie of mamma kan onthou nie, mamma het dit altyd, altyd vir ons vertel, van die vrou wat die seentjie in die oorlog opgepas het. Ja, dis Amakaya. Kan mamma hom vir ons opsê?
ek sal het doen. In die skadu van die berge, bos beskut aan alle kant, staan alleen een harpeeshuisie op die grens van Boesmaland. Saggies neer die Amakaya op die wal van Keirivier, tot hy slaap die teerwiggie van die blanke pionier. Stil maar, stil maar, stil babani, kyk hoe blink die morester, niemand sal vir kindjie vat nie, stil maar, alles mama ver. Wanneer het mama dit geleer? Ach, ek was seker so, 10 jaar. Ja, verstommend. Ja, ja. Ja. Ons het het altyd daar, ons het het altyd, dit was geloftefeest. Wat daai jare die Dingaansfeest was, en daar het ek altyd gediggies opgesê, en dan is ek so bly, as ek een boekie wen. Ja, ja. En ek is lief daarvoor. Ja, ek het juist my eie liefde vir Afrikaanse letterkunde by my ma gekry. Een van die kenmerke van destyds, mama hulle was nou mense wat op 'n plaas gebly het, en dit was nie welvarende mense nie, is dat die dogters vroeg uit die skool uit moes gaan, die seuns het verder, hoe dit gewerk? Dit het, die seuns, ons het op 'n dorpie groot geword, waar daar net tot standaard 8, die huidige graad 10, waar die skool was, en net die seuns kon na 'n volgende skool en op 'n volgende dorp gegaan het, en matriek gaan maak het, maar die meisies glad nie. So ek het net standaard 8 gedoen. Het dit mama ooit gepla? Glad nie, glad nie. Dit het my op een stadium my bietjie gepla, want ek wou graag 'n juffrou geword het. Maar dit pla my nie. Ja, ja. Ja, ek het gelees, en ek het gebrei, en ek het in koöperasie gaan werk, waar ek administratiewerk gedoen het. Ja. En ek kan onthou dat mama vir baie lang vir papa ook in die kantoor geld ja, as 'n administratiewe persoon. Dis reg, ja, ja. Van papa gepraat, wat nog leef, ek sal bly wees as mama vir die mense wat luister, bietjie kan vertel van 'n baie dramatiese incident wat in ons lewe gebeur het. Ons sal waarskynlik altyd praat van 'n voorsondagmiddag en 'n nasondagmiddag. Wil mama nie net bietjie met die mense gesels en spesifiek ook fokus oor hoe mama dit moes hanteer het? Ja, ja. Dit was Julie maand 1981. Die 19de Julie was sondagoggend en dit was skoolvakantie, die universiteite was gesluit. My seun was sy eerste jaar op universiteit. Ronel was in graad 11. My ander dogter was in graad 9. En dan het ons 'n klein laatlam. Sy was 4 jaar oud. En ons het die oggend, het ek in Geelkerk toe gegaan, teruggekom. Ons het vleis gebraai en ons het heerlik gekuier en toe sê my man Giel, kom ek en jy gaan draai op die motorfiets. Toe sê ek, ach nee, op sondagmiddag, ek gaan nou rus. Toe sê hulle pa, wie van julle wil saam ry? Dan gaan ry ons net te draai. Ronel sê, ek wil. Linda sê, papa, ek wil. En my man sê nie. Hy sê vir my seun klein Giel, vat jy jou motorfiets, dan vat jy vir Linda, dan ry ek met myne en Ronel ry saam. En soos hulle weg en ek het op die bed gaan lê en lees, want sondagmiddag het jy altyd gerus en na so rukkie toe hoor ek die voordeur klokkie lui. En ek het vorentoe gegaan oopgemaak, hier staan 'n vreemde vrou, en sy sê vir my, mevrou, jy is mevrou besuit, nou, ek sê, ja, sy sê, jou man en jou dogter was in motorfietsongeluk, hulle is in die hospitaal, en jy moet gauw gaan.
Ek het verskriklik geskrik. Maar ek het my twee dogters, Linda en die ou klein Marulie, het ek by 'n vriendin gelos, hospitaal toe gegaan. Ag, en 'n lang storie kort gemaak, het Ronel was toe reeds in die teater, sy het haar een been verloor, hy is geamputeer, my man, twee dae later toe sy been geamputeer, en dit was 'n moeilike tyd in my lewe. Hulle was maande in die hospitaal. Ek kon nooit by my man huil oor my kind nie, want hy het so skuldig gevoel altyd. En by wie huil jy oor jou man? Jy huil by jouself. So het ek hulle besoek en besoek, en in die aande het ek my aan die slaap gehuil. Maar dit is wat gebeur het in my lewe. Het was nie maklik nie. Maar die Heere God sorg vir ons. Hy het my styf vasgehou en so het ek deur dit gekom. Ek kan 'n incident onthou. Ek het 'n femurfraktuur gehad. Ja. En daar was mense wat vertel het dat ek dat hulle vir my sal bid en dat ek die volgende oggend eers moet aandring daarop dat hulle ekstra hulle sal neem want die been sal gesond wees. Nee. En ek kan onthou dat ek met mama daaroor gepraat het. As 'n 16-jarige dogter was ek te verleë om vir die spesialist te sê dat ek moet eers vir ekstra hulle gaan. Ek het self baie skuldig oor dit gevoel. Dit het my jare lank laat besef hoe versigtig ons moet wees met hoe ons met mense werk wat in die hospitale is, want die persoon het vir my na die tyd baie duidelik laat verstaan dat dit my ongeloof was wat gemaak het dat my been nie aangegroei het nie, soos wat sy voorspel het, soos wat sy gesê het sal gebeur, en dat ek die volgende oggend nie die operasie hoef te hê nie. En ek kan onthou dat mama vir my iets gesê het. Kan mama dit onthou? Van hoe ma bid? Ek het vir jou gesê, niemand, maar niemand kan beter en meer vir 'n kind bid as haar ma nie. En so het ek vir jou gebid en gebid, Lali. En die Here het my gebed verhoor. Hy het jou gespaar, jy het jou been verloor, maar hy het ons deur dit gedra. Ja. Ja, ja. Ek onthou nie, die eerste keer wat ek by jou gekom het, het jy vir my gesê, mama, ek weet my been is weg, maar ek lewe. En dis die lewe wat vir my aan die gang gehou het. Ja, ja. Dis eintlik die wonderlike ding wat 'n mens leer in sulke diep ongelukke. Dis nie vanselfsprekend dat hierdie groot wonderwerke gebeur, nê. Die wonderwerk is dat jy leef, ja. Nê. Het mama in die tyd wat ons in die hospitaal was, geloofsgewoontes gehad wat mama gevolg het? Nee, glad nie, glad nie. Ek het net geglo, want ek het groot geword. En oupa sou het vir ons gesê, jy moet glo soos 'n kindjie. Maar ek het geglo, of die been weg is of nie, het ek geglo, God sal my hierdeur help. Want soos ek gesê, daar was niemand verby wie ek kon huil. Ek het by myself gehuil en ek het by die Here gehuil. In die aand as ek huis toe gekom het van die hospitaal, het ek myself aan die slaap gehuil en gebid. Daar is nie geloofsgewoontes wat ek gehad het nie. Tot en met vandag glo ek net in die Heere my God. Ja, ja. Want ek onthou dat mama altyd vertel het, mama se amper enigste geloofsgewoonte was hoe mama gebid het. Ja, ne? Ja. Die, van die in die motor op pad hospitaal toe, voor die theaterkamer, al die
operaties. Alles het oor gebed gegaan. Dit was een tijd van gebed. Ja, absoluut. Ja. Daar is een ander rede waarom ek baie specifiek met my ma wil gesels. Een ongeluk soos hierdie is 40 jaar gelede. So, dis lang al in ons geskiedenis. Dit wat my ma vir my een merkwaardige vrou maak, is haar barmhartigheidshart. Van waar af kom dit? Mama se geweldige gevoel van deernis vir mama se medemens. Ach, weet jy, ek het groot geword op die plaas. Ek het sissy gehad, sy is 3 jaar ouder as ek, en ek en sy het altyd met die swart maatjies gespeel, gehardloop en gespeel. En as daar kos oorgeblei het, of 'n broodjie oorgeblei het in my bord, het ek uitgehardloop en dit vir haar gaan gee. En ek het sagte plek vir mense wat swaar kry. Maak nie saak of hulle wit, rooi of pink of swart is nie. Ek het net 'n sagte plek vir mense wat swaar kry. En as ek iemand langs die pad sien, sal ek vir hom, as ek miskien 'n broodjie in die kar het, sal ek vir hom 'n brood gee of 'n paar appels as ek gekoop het. En so het ek maar begin. En ek is vandag nog lief. Nie lief nie. Ek doen dit net uit die natuur van my. Ja. Dat ek vir enige iemand wat swaar kry, jammer voel. Ja. En vir hulle iets gee. Ja, ja. Nou, vertel net vir die mense, wat doen mama op die oomblik? Weet, as jy 'n pensionaris is, het jy nie noodwendig baie geld om te kan gee nie. Maar ek leer iets dat een mens jou passie vir mense kan gee. En mama het nou al 'n paar keer gepraat van breiwerk. So, vertel net bykie wat mama met mama se passie doen. Ek het baie lief vir brei. En ons het vir 12 jaar in Kreersdorp gewoon en daar is 'n wolwinkel wat prachtige wol verkoop. En ek het saam met my dogter soontoe gegaan. Ach, dis al 12, 15 jaar gelede. En ek het daar bietjie wol gekoop en truitjies gebrei en vir kindertjies langs die pad gegee, wat ek sien swaar kry. En so het ek gedurig na die winkel gegaan en wol gekoop. En die mense wat daar gewerk het, was in die winkel, hulle het al vir my gesê, jyne tannie, maar ek koop baie wol, wat maak jy met dit? Toe sê ek, ek brei truitjies en ek gee dit vir kindertjies wat dit nodig het. En so het hulle ook vir my wol gegee, en tot en met vandag brei ek nog, en ek brei so 40, 50 truitjies een jaar, van winter tot winter, en dan neem ek dit na verskillende plekke, wat swaar kry, deel het uit, en dis dit. Ja, wel as ek nou dink, oor 'n periode van 15 jaar, om 50 truitjies elke jaar te brei, party jare was daar al meer, ja. Ek het net so 'n paar, ek wil sommer vir jou oplig, net dat jy kan sien, hierdie is die jongstes, al die wat in die wintermaande gebrei is, het ons nou al klaar gaan weggee, hier vir een van die kinderhuise in George. Nee? Dit is ja. Reg. Moederkie, hierdie, as ek nou kyk, hierdie is seker 10 truitjies. Ja. So mama brei nog 5 keer soveel. O ja. Hoe het mama op die grootes besluit? Ek het eers kleintjies gebrei vir so 4 tot 5 jaar. Is dit nie prachtig nie? Nou brei ek die grootiekies. Ach, want dit is die groot kinderkies wat buiten speel. Ja, ja, natuurlijk. En wat koud kry. Ja, ja. En dit is so bond. Ja, ek maak het maar so bond. Dit is net aan die voorpantjie, wat ek kleur in sit. Dit
Dit is dis regtig prachtig, né? Nou ja, hierdie 10 sal ons ook dringend, die een ding wat ek geleer het, is hulle moet nie in die kas bly nie, né? Mama sê altyd, die kindertjies moet hulle onmiddellik kry, ja. Né? Want hulle kry nou koud, né? Dis prachtig, né? Dis baie mooi. Mama gaan op die oomblik deur 'n baie moeilike tyd, met papa wat geval het, né? En vir mense wat 60 jaar lang getroud is, en jy sien iemand wat swaar kry, wat eintlik jou ander helfte is, jy kan, mama was 18, 19 jaar oud toe mama getrou het, ja, ja. Nee. Hoe hanteer mama oud word? Nee, ek voel nie oud nie. Ek help nou vir papa, omdat hy geval het, en hy een operasie gehad het. As ek sien, hy probeer opstaan, dan spring ek op, en hardloop ek om hom te help. En dan sê vir my, dit is nie nodig nie. Sê ek, maar ek wil jou graag help. As jy so val, sal ek na jou toe ook hardloop. Ach, ja. Lieve vader, is goed dat ek niks ja. Mekeer nie. Ek is gezond, ja. Afgezien van die stemprobleem, ja. Mekeer ek niks nie. Ja. Ja. En ek help graag. Ja. So. Moeder, as hier nou iemand sou luister, sê nou maar wat 10 jaar jonger is, wat ook my ouderdom is, wat sal mama vir hulle sê oor ouderdom? Ach, ouderdom is net iets in jou kop. Daar, dis hoe jy voel, dis hoe jy optree. Ek voel glad nie oud nie. Ek voel of ek 40, 50 is. Soos jy. Dis 'n voorreg om so met my ma te kan gesels. Ek moet sê, my eie Bybel het ek ergens by een van die gemeente waar ek gepreek het vergeet. En intussen het ek my ma se Bybel gebruik om uit te werk, en as ek kyk na hoe die Bybel ingeskryf is, is daar 'n spesifieke teksvers wat vir mama betekenisvol is? Ja, daar is 'n paar wat vir my goed is, maar een wat dominee Hannes van die Merwe gegee het, met julle ongeluk, die ek onderstreep, en dit sal ek nooit ooit vergeet nie. Jeremia 29 vers 11. Dit is wat ek vir julle beplan, sê die Heer. Maar sê jy hom nou, jy ja, is die dominee. Ja, ek ken hom. Dit was toevallig my proefpreek. Dis reg. Die tekst speel 'n belangrike rol in ons lewens nog altyd. Ja. Ek onthou nou die ou vertaling, die 53 vertaling, waar die Heere sê, ek weet wat ek vir julle beplan, voorspoed en nie teespoed nie, 'n hoopvolle toekoms. Ja. Ek is bly dat mama vir my geleer het van 'n hoopvolle toekoms. Ja. Die lewe is vir my 'n hoopvolle toekoms. Nee. Ach, dit is goed, my liefde. Dankie dat jy vandag saam geluister het. As jou ma nog leef, hoop ek, bel jy haar sommer nou, en sê jy vir haar, dat jy vir haar lief is. Want dis 'n voorreg. Mag dit vir jou 'n pragtige week wees. Mag jy in hierdie week ietsie doen vir iemand anders. As jy dink jy het niks om te doen nie, gaan vat breinaalde en gaan brei 'n serpie en gee dit ergens vir 'n kind wat dit nie verwag het nie. Of bak 'n pakkie koekies of doen net iets. Gee vir mense 'n stuk van jou deernis, van jou goedheid. Mag dit vir jou 'n goeie week wees. En dankie dat ek my lewe saam met mama kan leef. Dankie, my liefling.